Kinders, ons gaan nou gou-gou ons hoofrekening doen. En vandag se hoofrekening gaan oor die kalender of die almanak. Dis die ander naam vir dit, nê? Kom ons kyk gou-gou. Kan julle sien wat is op hierdie kalender? Wat is so hier wat so in die swart is? Wat is op hierdie kalender? Die wat? Maande. Die maande, pragtig, die maande van die jaar. En in watter maand is ons nou? Derek? Kan jy sê watter maand is ons nou? April. Is ons nou April of is April al verby? Mei. Ons is nou in Mei, dis heeltemal reg. Kan jy vir my kom wys watter dag van Mei is ons nou, Jaden? Kom wys gou-gou vir juffrou. Watter dag van Mei is ons? Hoeveelste is dit vandag? Die 17e, wys gou met jou vingertjie. Baie mooi, pragtig. En kyk gou-gou na die 17de. Watter dag is dit, die 17de? Is dit 'n Woensdag? Is dit 'n Vrydag? Dis vandag 'n Maandag. Sien jy daar bo sê die vir Maandag, né? Nee? En watter dag was dit gister? Sondag. Baie mooi. En watter dag sal dit môre wees? Dinsdag. Baie mooi. Jy kan maar gaan sit. Baie mooi. Goed. Wie van julle, o, kom ons kyk gou-gou. Weet jy Karabo wanneer verjaar jy? Wanneer verjaar jy? Wil jy vir juffrou kom wys wanneer jy verjaar? Waar is April maand? Baie mooi. En wanneer verjaar jy? Die 30ste. Goed. Watter maand dink julle, baie dankie. Watter maand dink julle kom voor April? Ivandrey? Maart. Watter maand sal na April wees? Mei. Na April is dit Mei. Dis pragtig. So ons gaan nou nog een verdere voorbeeldjie doen en dan kan julle mooi saam met juffrou werk daarmee.